Morele en welkom by les 9 van geografie. Ok, nou is ons klaar met die huiswerk en ons gaan naar ander les 9 se werk. En wat dit alles gaan bevat is slegs synoptiese weerkaarte. So op die skerm het ek gesê synoptiese weerkaarte en synopsis beteken dit is 'n opsomming. So daar is my klaar vir jou 'n eerste definisiekie op die eerste skerm van les 9 se werk. In een van ons vorige lesse het ons so vlugtig oor synoptiese weerkaarte gesels en dit het ek gesê ons gaan dit later behandel. So hier is dit nou later. So wat synoptiese weerkaarte is en wat daai definisie vir ons sal sê, 'n opsomming. Dit sê eintlik vir ons synoptiese weerkaarte gee vir ons 'n opsomming van die weer. As jy kyk op hierdie prentjie, sal jy sien dat daar 'n klomp H lettertjies is, as ook 'n klomp L lettertjies. Jy sal sien daar koue en warm fronte is, soos wat ek al vir jou gewys het hoe hulle lyk. Koue fronte met die pyltjies op, warm fronte met die babbeltjies. En as jy jou gesig nog nader aan die skerm bring, sal jy sien dat daar nommers op die lyne ingevul is. Nou, ek wonder of julle kan onthou wat beteken isobare. As jy reg kan onthou, dink gou-gou. Dit is lyne wat plekke met dieselfde lugdruk verbind. So hier sien jy nou hoe hierdie isobare by mekaar kom en hoe dit by synoptiese weerkaarte pas. So as jy kyk byvoorbeeld heel bo links op die prentjie sal jy sien 1016. En dit is 'n hele lyn wat oor die hele synoptiese weerkaart gaan. So dit sê vir ons die ligdruk wat al langs daai lyn is 1016 HPA. So gaan dit aan met al die ander nommertjies op die skerm. OK. So dit is hoe isobare hierby inpas. Dan sê ek vir jou volgende, gebruik die volgende vir 'n weerstasie. Nou ek het hom in rooi gemerk, want jy weet nou nog nie heeltemal wat 'n weerstasie is nie, maar moenie worry nie, ons gaan daarby uitkom. By 'n weerstasie gebruik ons die lugtemperatuur, doupunttemperatuur, windrigting, windspoed, wolkbedekking, neerslag en ook ligdruk, as dit beskikbaar is op die isobare. So dit is hierdie klomp nommers in die duisende wat jy hierso sien en sommige van hulle val onder 1000 en jy sal sien dat dit dan slegs in die honderde is. So hou asseblief in gedagte dat hierdie is die sewe goed wat ons gebruik om 'n weerstasie te maak. Nou wonder ek of julle gaan weet wat hierdie is. OK. U dink kan nou dalk spin, ek weet nie wat gaan nou daaraan nie. Maar op die ou end van die dag gaan ek vir jou wys rigtings en dan het ek 'n klomp verskillende kleurblokkies vir jou ingesit. Eerstens wil ek hê ons moet kyk na die groen blokkies en dit is ons vier hoofrigtings waarmee ons al gewerk het. In die eerste kwartaal het ons ook al daarmee gewerk. En ek was heel verbaas toe ek sien ons baie van julle wat nie weet wat ons vier algemene rigtings is nie. So heel bo sal jy sien het ek jou gesê noord met sy afkortingkie N. Dan die volgende groen blokkie regs op die skerm is oos met 'n klein o. Dan onder is suid met sy S en aan die linkerkant is dit wes met 'n W. So dis 'n rede dat ek daai afkortingkies langs dit sit, want om so 'n kompaspunt in te vul,
kan jy nie alles precies uitskryf nie, want ons nie plek nie. Nou wil ek jy ons moet kyk na die perserige bruin blokjes, en ek begin aan die rechterkant bo. Tussen noord en oos is daar richting van noord-oos. So die afkorting daar is NO. Jy gebruik noord as jou eerste richting en oos tweede. Die volgende persbruin blokkie sê vir ons suid-oos, dan gaan ons aan suid-wes en noord-wes. As jy mooi opgelet het, sal jy sien dat noord en suid eerste geplaas word. Noord aan die noordelike kant, bo, waar noord is, word eerste geplaas en suid aan die onderkant, so suid, word eerste geplaas. Nou wil ek jy ons met bietjie nader kyk. Die rooi blokkies aan die rechterkant van die skerm sê vir ons nou N en O. Nou N het ek jou gesê is noord en O is oos. So daai rigting tussen noord en noordoos is noord-noordoos. Volgende rooi blokkie is O en O en dit sê vir ons dis oos-noordoos. Alright. So kan jy sien dat hier nou baie meer ingezoom word as ek het so kan sê. Op ons rigtings en is bitter belangrik dat jy dit kan identificeer. Volgende kyk ons aan die persblokkies, dit sê vir ons oos-suid-oos en ook suid-suid-oos. Die blauw is suid-suid-wes en wes-suid-wes en laastens ons geel is wes-noord-wes en noord-noord-wes. Nou hier is my baie baie belangrik dat jy hierdie ding sal neerskryf. So in jou skrif wil ek jy moet skryf les 9, synoptiese weerkaarte en rigtings. Dan moet jy nou vir my hierdie kompas daar inteken en die rigtings ook precies so invul. Maak seker dat jy dit reg inskryf. Dat jy weet dit is byvoorbeeld eerste noord-noord-oos en dan oos-noord-oos. Jy moet hierdie rigtings goed ken, want jy gaan nie altyd hierdie ding in die eksamen kry om jou te help. Jy gaan dit op jou eie moet kan uitwerk. So dit is belangrik, teken hom asseblief oor in jou skrif. Ok, hier het ons nou een synoptiese weerkaart, en ek wil net 'n paar goedjies uitwys voordat ons nou verder aangaan. Jy sal sien aan die linkerkant van die skerm in die groen blokkie het ek vir gesê, laagdruk, en die klein pijltjie wys na het lyn L in 'n sirkeltjie toe. Dit sê vir ons, dat daar een laagdruk op hierdie synoptiese weerkaart is. Dan aan die rechterkant is al persblokkie wat ek jou sê, een hoogdruk, en dit wys na die H op die kaart. So jy moet weet, dat as daar L is, staan dit vir laagdruk, en as daar H is, beteken dit een hoogdruk. Nou aan die onderkant het ek jou pijltjies getrek na ons fronte toe, en jylle weet ons het een koue front en een warm front. So die koue ene het ek vir jou blauwe blokkie gemaak en hy wys na die ronding met die pijltjies op en die warm front wys na die ronding met die bronne balletjies op. Dan sal jy sien ook daar is sulke geel strepe oor die skerm en ook isobaarlyne. Nou die geel strepe sê vir jou fastest wind flow. So as jy kyk na die strepe van die isobare, sal jy sien dat hulle baie naby aan mekaar is door die geel pijltjies is. Dit beteken die wind waai die vinnigste in daai gedeelte is. So daar waar die isobaarlyne die naaste aan mekaar is, daar waai die wind die vinnigste. Ok, volgende gaan ons bietjie kyk na fronte. Ons het nou al in 'n vorige les vlugtig daaroor gesels en ons twee fronte wat ek toe vir julle verduidelik het. Eerstens, 'n warm front en toe 'n koue front. Julle het ook 'n video op YouTube gekyk, so as jy bietjie vergeet het, gaan kyk weer op YouTube en gaan kyk na verskillende video's hoe mense dit kan verduidelik. Ek sê nou net weer vir jou, 'n warm front sê vir ons dat dit warm lig is wat stoot na waar daar koue lig is. So 'n warm front beteken dat ons warm lig agter hom en koue lig voor hom. Met 'n koue front is dit andersom. 'N Koue front sê vir ons dis koue lig aan die agterkant
en dit stoot na die warm lucht toe. Onthou ook, kouer lucht is swaarder as warm lucht, so dit druk onder dit in, kouer lucht druk onder die warm lucht in, en die warm lucht stijg. Hopelijk weet julle allemaal dat warm lucht stijg. Oké, so hier het ons kou front, warm front, allemaal onthou om alweer te werk. En daar sit ek weer nou hierdie snaak sit nie op die skerm. Geer het net so oomlik dat dit kan insink. En nou wonder jy dit neem. Wat is dit? Wat is dit nou weer? Want ek nou net vir jou koue front gewys en allemaal weet 'n koue front het pijltjies op hom en 'n warm front het babbeltjies. En hier is altoe nou op dieselfde lijntjie. So nou wat nou? Om daar snaakse streepje nou uit te klaar, sê ek vir jou, dit is een occlusiefront. En nou front jy weer, want wat is een occlusiefront? Ek het vir jou prentje opgesit om het hopelik vir jou makkeliker te maak. So occlusiefront, of een Engels woord, occluded front, kom nog steeds voor by een laagdruk op een synoptiese weerkaart. Jy sal sien dat daar nog steeds een koue front en een warm front teenwoordig is in hierdie area. Ons allemaal weet nou dat koue lig achter die koue front is, so aan die kant waar die pijltjies nie is nie, en voor die koue front aan die pijltjie kant, is dit warm lig wat aangestoot word. Kijk, so, donkerblauw kant sê vir ons colder dried air mass, en in die onderkant sê vir ons cold front. So ons allemaal weet nou dat dit 'n koue front is aan die linkerkant. Aan die voorkant van die koue front, waar die pijltjies is, is dit warm, moist air mass. So dit beteken, dit is die warm lug wat aangestoot word van die warm front wat nou net daar was. Hierdie twee haal mekaar nou in. Op die vorige slide het ek nou gesê, koue wind of 'n koue front beweeg vinniger as 'n warm front. So die warm lig is nog bezig om aan te drentel en dan kom die koue lig vinniger en dit, as ek 'n Engelse woord kan gebruik, dit overlap mekaar naderhand en dan is die hele area wat 'n rukkie terug koud en warm lig, koue en warm lig bevat het, nou net koud. So daai occlusiefront sê vir ons dat die koue lig gekom het, dit het die warm lig ingehaal en dit is nou cool air in place, so dit sê vir ons, dit is nou koue lig in die hele area. Dit is hoekom die occlusiefront pijltjies en babbeltjies op hom het, om te sê dat daar was 'n warm front, daar was 'n koue front, die koue front het die warm front ingehaal, hom verbygevat, daar is nou glad nie meer warm lig op die oppervlak nie, die koue lig het alles weggedruk en die warm lig het gestyg. Net om dit vir jou in woorde om te sit, wat ek nou net verduidelik het, sê ek jou wat gebeur in 'n occlusiefront. Op 'n occlusiefront ontmoet die koue lugmassa van die koue front, onthou koue lug agter die blou pijltjies. Dit ontmoet dan die koel lug wat voor die warm front was. Onthou 'n warm front, die warm lug is ook aan die agterkant waar die babbeltjies nie is nie, en aan die voorkant waar die babbels is, is dit koue lug. So dit sê vir jou, op 'n occlusiefront ontmoet die koue lugmassa van die koue front, die koel lug wat voor die warm front was. Die warm lug styg naarmate hierdie lugmassas by mekaar kom. Occlusiefronte vorm gewoonlik rondom gebiede met 'n lae atmosferiese druk. So op die prentjie sal jy sien, weer eens, dit is by 'n lae druk of 'n laag druk. En jy sal sien, die pers gedeeltekie naby aan die L is ons occlusiefront. En dit is waar die koue lig, die warm lig ingehaal het, en nou is die hele gebied vol koue lig. Want koue lig is swaarder, dit druk onder die warm lig in, die warm lig styg en koel af op 'n ander plek. So nou is die hele area daar net vol koue lig. Omdat die koue front die warm front ingehaal het
en die hele gedeelte nou verkoel het. Die koue lig het opgestyg, glad, die warm lig het opgestyg, daar is nou nie meer warm lig op die oppervlak nie, slegs koue lig. En wat sal hierdie nou eintlik beteken? Ek hoop regtig dat julle by weerstasie kon uitkom met die vorige prentjie wat ek vir gegee het. OK. 'N weerstasie is nou regtig nie 'n stasie wat jy op die radio gaan kry nie, maar dit is 'n stasie wat jy gaan kry wat vir jou sê wat die weer in 'n sekere area is. Nou soos ek vir julle gesê het, gaan ons kyk na die elemente wat voorkom op 'n sinoptiese weerkaart. En eerste in hierdie les het ons gekyk na ons rigtings. Nou ek hoop julle het al rigtings soos 'n aantekening gemaak dat jy dit moet neerskryf, want dit is bitter belangrik dat julle dit moet ken. Dan het ek vir jou gewys van 'n hoogdruk en 'n laagdruk op 'n kaart, op 'n sinoptiese weerkaart, en ek het vir jou gesê dat warm fronte en koue fronte kom by laagdruk voor op 'n sinoptiese weerkaart. Toe het ons net gaan weer recap op 'n koue front en 'n warm front, en ons het 'n nuwe een bygeleer, 'n okklusie front. Nou wil ek jou ons moet oorgaan na 'n weerstasie toe. Nou weerstasies word oral op sinoptiese weerkaarte aangetoon om vir jou te wys wat is die weer op 'n sekere gebied op daai sinoptiese weerkaart. OK, kyk gou-gou na die twee prentjies. Die een aan die linkerkant, die tabel op die blokkie, kom van een van ons eerste slides af op hierdie les en ek het vir jou gesê weerstasies gaan ons bietjie later doen. Is nou tyd vir hom later. So op 'n weerstasie kry ons ligtemperatuur, doupunttemperatuur, windrigting, windspoed, wolkbedekking, neerslag en ligdruk as dit beskikbaar is op die isobare. Nou wil ek hê jy moet kyk na die sirkel streepie dingetjie aan die regterkant van die bladsy. Dit noem 'n mens 'n weerstasie. So, wat 'n weerstasie nou vir jou sê? Of wat hierdie weerstasie vir jou sê is, die 30 grade Celsius aan die bokant regs sê vir ons dat dit die ligtemperatuur is. Dan sal jy sien daar staan 16 grade Celsius in rooi en dit beteken dit is ons doupunt temperatuur. Dan volgende is daar 'n pers sterretjie in die middel en dit beteken neerslag. Nou ons gaan nou daarby uitkom sodat jy kan sien wat daai sterretjie beteken, want onthou neerslag het ons gesê enige vorm van water wat uit die lug uitval. So wat kan daai sterretjie beteken? Dan ook sal jy sien, ek het die sirkeltjie in die halfte gedeel en die sirkel verteenwoordig ons wolkbedekking, soos dit nommer 5 wys op die lysie. Nou as hy in die halfte gedeel is, is dit 10 teen 1 halfte wolkbedekking. Maar ons werk nie in halwe met wolkbedekking nie, ons werk met agtstes. OK, ons sal nou daarby uitkom, sodat jy kan sien hoe om wolkbedekking neer te skryf. Dan sal jy sien, daar's 'n lang donkerbruin streepie. En dit wys vir ons die windrigting. OK, jy het nou al die windrigtings neergeskryf en dit is vroeër op hierdie slide. So hopelik kan jy nou vir my sê watter rigting daai is. Dit is tussen suid en wes, so dit sal moontlik 'n suidweselike rigting wees van die windrigting. Dan sal jy sien daar is so 'n ligte bruin oranje gestreepietjie ook op daai bruin streepie. En dit beteken nou, dit is ons windspoed. So kan jy sien dat hierdie weerstasie selfs baie goeders het wat op hom ingevul moet word. Maar moenie waar nie, ons gaan dit nou deurgaan. En dit gaan maklik wees. Ek beloof dit. Never fear when your table is near. Ek het nou hier vir jou 'n tabel ingesit wat vir jou presies alles verduidelik van wat by 'n weerstasie aangaan. Eerste wil ek jou ons moet kyk na die eerste kolom wat sê weer. Daar het ek vir jou al die soorte weer ingesit wat jy moontlik op 'n weerstasie kan kry. En die tekentjie wat jy daarin moet insit, het ek ook vir jou in daai kolom gesit. So as ons kyk na reën,
is dit net 'n gewone kolletjie wat donker ingekleur is. Klein klein kolletjie, dis nou nie 'n sirkel wat groter is as jou wolkbedekkingssirkeltjie nie. Klein kolletjie. Motreen is 'n komma. Maar jy moet duidelik maak dat hy 'n streepie af het, anders lyk dit soos reën. Bye is 'n onderste boot driehoekie. Sneeu is 'n sterretjie, soos jy nou mooi onthou. Vorige slide het ek jou gesê daar's 'n pers sterretjie, so dit beteken by daai spesifieke weerstasie was daar sneeu betrokke gewees. OK, haal het 'n ingekleurde driehoekie wat regop staan. Mis het drie streepies, so dis is gelyk aan met 'n underscore as jy dit so wil sê. Is gelyk aan met nog 'n ekstra streepie. 'n Stofstorm is letterlik 'n S met 'n streepie in die middel weer. 'n Donderstorm lyk amper soos 'n R, maar as jy mooi kyk sal jy sien dis 'n reguit streepie af. 'n Reguit streepie aan die bokant asof jy 'n T sou maak en dan is dit so gebuigde beentjie met 'n pyltjie onder toe. Lyk amper soos 'n R en dit sê vir ons dis 'n donderstorm. En dan jou onder sê dit vir ons 'n donderstorm met haal. So nou kombineer jy die simbooltjie vir donderstorm, die tipe van 'n R en haal sinne wat 'n ingekleurde regop driehoekie is. So daar's jou simbole vir die weer. Tweede kolom het ek vir gesê dis wolkbedekking. OK. So daai sirkeltjies is hoe jy jou weerstasie se sirkel gaan inkleur volgens die wolkbedekking wat daar is. Nou gebruik jy die derde kolom, die wolke in agstes, om jou sirkels te verstaan. Heel bo, waar daar niks in die sirkel is nie, beteken daar's geen wolke nie. Dan sal jy sien die tweede sirkeltjie het 'n swart streep in die middel en dit beteken dis 1/8 van die wolkbedekking. So gaan dit aan tot heel onder waar dit 8 uit 8 is, 8/8. So dit beteken daar's oral se wolke, 100% wolkbedekking. Nou gaan ek aan na ons vierde kolommetjie toe en dit is baie belangrik. Windspoed. Nou heel eers sal jy sien daar lyk amper so ek weet nie wat nie. 'n Knoppie op 'n knoppie. Sirkel met nog 'n sirkel. Nou moet jy kolom 4 en 5 weer saam gebruik. So windspoed gaan saam met knope. So as jy kyk na daai knoppie op 'n knoppie, sirkel sirkel, beteken dit dis kalm. Daar's glad nie wind nie. Dan kyk ons na die tweede blokkie en dit is net een swart soliede lyn en ons niks ander streepetjies wat op hom is nie. So dit beteken 1 tot 2 knope. En onthou ons het gesê ons dui ons windspoed aan met knope. OK. Dan moet jy kyk asseblief let op hierna, dis bitter belangrik. Jy sal sien in die derde rykie het ek 'n klein streepie nie op die punt van die swart lyn, dik swart lyn gesit nie. Hy's bietjie binne toe en hy's kort. Dit beteken dis 5 knope. Dan as jy een onder toe kyk by 10 knope, sal jy sien dit is 'n langer streepie en hy is op die punt van die lyn. So wanneer jy 10 in 10 werk en jy gebruik jou lang streepie, is dit op die punt van die lyn. As jy 'n 5 werk of net 'n 5 by het, is dit 'n kleiner streepie, 'n korter ene en hy's nie op die punt van die lyn nie. So kyk nou 'n bietjie af. 15 knope sal dan wees een lang streepie, want dit beteken 10, en een klein streepie, want dit beteken 5. 20 het twee lang streepies, dan is 2 tienne. 25, twee lang streepies, 2 tienne is 20, en dan jou klein streepietjie wat bykom vir 5 om 25 te maak. So gaan dit aan tot by 50. Maar met 50 gaan nie meer 'n klomp 10 streepietjies daar aanteken. Jy teken dan net 'n driehoek op die lyn wat vir jou sê dit is nou 50 knope. Dan na 50 knope, as dit sê nou maar 55 is, gaan jy nog steeds die driehoek teken wat jou 50 aandui en dan gaan jy 'n klein streepietjie by hom sit om 'n 5 voor te stel vir 55. So gaan dit aan. So hierdie tabel is baie baie belangrik dat jy hom ook vir my sal oorteken presies so met die simbole
wolkbedekking, die agste inskryf, die windspoed en die knope. Dit is bitter, bitter belangrijk hierdie kolom. Nou het ek die weerstasie geteken en ek wil ons met nou kyk na hoe ons die weerstasie gaan lees. So jy het nou hierdie dingetjie en jy kry hom sonder die woorde wat ek daar ingetik het vir jou. So eerstens gaan jy kyk na jou temperature. Jy het 32 grade Celsius as jou lugtemperatuur, 15 grade Celsius as jou douwpunttemperatuur. In die middel van die twee het jy 'n driehoekie en dit beteken dit is jou neerslag en as jy mooi kan onthou, is jou driehoekie wat ingekleur is en wat regop staan, hal. So in hierdie gebied hal dit. Dan kyk ons na ons wolkbedekking in die sirkel. Dis net 'n streep in die middel getrek, so dis 1/8 wolkbedekking. Dan kyk ons na ons streep in onderkant wat ons windrigting wys en dit gaan noord. Dit waai vanuit 'n noordelike rigting. Al wys hy onder by suid. En ons windspoed sal 30 knope wees, want dis 3 lang streepies en begin op die punt van jou windrigting lyn, so dit beteken dit is 'n 10 en nie 5 lyn nie. Ek hoop dit was nou regtig nie so moeilik gewees vir julle nie, want nou kom ons by die huiswerk uit. Ek weet dis regtig baie om te vra van julle, maar dit is belangrik juist omdat julle nie handboeke het nie, dat julle presies alles sal neerskryf. So wat ek wil hê wat jy moet doen is, jy moet daardie windrigtings neerskryf op oorteken soos wat ek het vir jou gesit het. Jy moet daai julle tabel afteken wat gaan oor weerstasies. Ok, en dan skryf jy hierdie huiswerk ook af, elke vraag skryf jy af en jy vul hom in. Jy moet die vraag neerskryf, jy moet jou antwoorde neerskryf. Vir hierdie huiswerk het ek op die heel laaste slide vir jou 'n sinoptiese weerkaart gesit en jy gaan daai sinoptiese weerkaart heel aan die einde gebruik om hierdie huiswerk vrae te beantwoord. So jy sal sien byvoorbeeld by vraag 2.2 sê dit wat is die lugdruk by B, A, B, C en D as kies, wat is die lugdruk by A, B, C en D en dit gaan jy kry op die sinoptiese weerkaart heel op die laaste slide. Ek het vir jou aangedui waar A, B, C, D is. 2.3 vra vir jou wat noem ons die drukgebied by X en Y. So by drukgebied beteken lugdruk, is dit of druk, laagdruk of 'n hoogdruk. En benoem die fronte by R en S. Fronte, dit kan 'n warm front wees, kan 'n koue front wees, kan 'n okklusie front wees, enige een. So ek het die letters van die alfabet vir jou op die sinoptiese weerkaart ingevul en ek wil hê jy moet dit gebruik om die vraag te beantwoord. Asseblief, skryf alles neer in jou skrif. By vraag 3 sal jy sien dit sê jy teken weerstasies met die volgende inligting. So dit beteken jy moet ook hierdie nou in tabelvorm doen. So jy deel nou jou bladsy in die helfte. Aan die linkerkant skryf jy die inligting wat hier op hierdie vraag te gesit is, soos 3.1, 3.2 en 3.3 met hulle lugtemperatuur, douwpunttemperatuur, windrigting, windspoed, neerslag en bewolktheid en jy gaan dan aan die regterkant van dit jou weerstasie teken. Soos die weerstasie wat ek nou vir jou gewys het voor jy huiswerk slide begin het. Jy gaan kyk na die inligting wat hulle vir jou gee en jy gaan dan die gepaste weerstasie teken wat daarby pas en wat al daai elemente bevat, sodat dit presies by mekaar sal pas.